Nou ja, ek vra vir u om die woord van die Here oop te maak by Romeine hoofstuk 12. Ons gaan net twee versies saam lees in die Here se woord en dit is uit Romeine hoofstuk 12. Net daar die eerste twee verse, baie bekende verse in die woord van die Here en ons gaan dit dan saam lees terwyl ons u met die woord van die Here ook dan vanaand wil bedien by hierdie geleentheid. Paulus skryf aan die gemeente in Rome, Ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel as 'n lewende, heilige en aan God welgevallige offer. Dit is julle redelike godsdienst en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernieuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welgevallige en volmaakte wil van God is. Net hierdie twee verse in die wonderlike woord van die Here. Ons praat met u in hierdie, op hierdie dag oor ons invloed in hierdie wêreld aan die hand van die Here Jesus se woorde wat hy in Matteus 5 in sy bergpredikasie, sy pronkpreek, as prins van prediker met ons gedeel het, en dat ons in hierdie wêreld lewe, waar hierdie toneel is, een van die tonele in die Oekraïne, wat opgaan in rook en vlamme, maar dit is in 'n wêreld van onrus en hartseer, waarin die Here ons roep, en spesifiek roep om dan sout te wees van die aarde en lig vir die wêreld. En dis hierdie tweevoudige invloed waarvoor die Here ons roep om in hierdie wêreld 'n verskil te maak. En ons het vanmôre gekyk na die toestand waarin ons in ons invloed moet laat geld. Dis in hierdie wêreld met sy duisternis. Ons het gekyk na die invloedsplan, dat u en ek sout en lig moet wees. Maar ons het ook gekyk na die probleme wat daar is, dat sout kan lam word, en die lig kan onder 'n maat-emmer verberg word. En so word die plan van God van ons invloed in hierdie wêreld gekontamineer, genitraliseer, deurdat die sout lam word, of dat daar 'n maat-emmer oor die lig geplaas word, en kan ons nie sout wees nie, en is ons ook nie lig nie, en dis 'n groot probleem in hierdie wêreld waarin ons ons invloed moet laat geld, dat hierdie invloedplan nie tot sy reg kom nie. Maar waaroor gaan dit? Wat is die doel van God se plan? En dit het ons in vers 16 gelees, dat ons moet ons lig so laat skyn in hierdie wêreld, dat mense ons goeie werke kan sien. Hoekom? Sodat God verheerlik kan word. En dis waaroor hierdie hele boodskap gaan, en hoekom ons dan ook hierdie dag daaraan wy, en dit dan ook hierdie maand ons maandtema is. Ons het 'n roeping, ons het 'n verantwoordelikheid. God het ons aangestel in hierdie donker wêreld, wat besig is om te verrot, om sout te wees, om die verrotting te keer, en om lig te wees in die duisternis. En dat ons sal keer, en alles in ons vermoë sal doen, en daarom hierdie gedeelte in die woord van die Here, wat Paulus pleit by die ontferminge van God, dat julle julle liggame stel, as 'n lewende, heilige, en aan God welgevallige offer. Ja, dat ons geroep word om ons lewens oor te gee en toe te wy aan God, sodat ons waardevolle sout in God se hande kan wees en 'n helder lig kan skyn in die nasies. Maar wanneer ons vervlou en vervaag en terugval in ons geestelike lewe en afvallig raak, dan is dit wanneer die sout laf word
en daar 'n maatemmer oor die lig kom, dat dit nie kan skyn in die wêreld nie. En dan is dit tot oneer van God. Terwyl alles wat ons doen en moet leef, eintlik moet gaan oor die verheerliking van God. Nou, hierdie woordjie verheerlik is maar basies om die Here koning te maak. Die kern van hierdie woord verheerlik is Heer. Met die voorvoegsel en die agtervoegsel gaan dit eintlik om God op die troon te plaas. Om God eerste plek in my lewe te gee. Hy is die Heer van my lewe. Hy is die koning van my hart. En daarom met vrymoedigheid en met vrywilligheid gee ek my liggaam as 'n lewende offer. 'n Heilige offer, 'n welgevallige offer aan die Here en dis 'n lofoffer tot verheerliking van God. En so kan ek my lewensdoel op aarde beleef, want dit is waarvoor God die mens geskaap het. Jou en my doel op aarde is om God te verheerlik, om hom Here te maak, koning te maak, terwyl ons hier op aarde lewe. Daarom moet die sout kwalitatief wees. Die sout, die kwaliteit, die inherente kwaliteit, karakter van lewe, wat u en ek in hierdie wêreld moet lewe, sal dan vanuit hierdie offer, wat ek aan die Here bring, kwaliteit verleen, en die sout, wat gesprinkel word, sal sy effek hê. En ons moet alles in ons vermoë doen, om enige iets wat ons soutwaarde kan verlaag, of tot niet kan maak, of dan kan vernietig uit ons lewens uitweer. Ons kan nie met enige iets in ons lewens saamloop en koester, wat hierdie kwaliteit wat ons in die wêreld moet uitleef, dat dit belemmer word. En so ook die lig. En dis wonderlik om vanaand te kan deel, Patrick Johnson het 'n boek geskryf met die tema, die kerk is groter as wat jy dink. En u sien vanaand met hierdie getuienis, dat die kerk van die Here is groter as wat ons dink. Ons kyk baie keer in ons geslote klein wêreldjie en ons raak mismoedig, maar God is op sy troon. Hy roep 'n Afrikaanse meisie uit Suid-Afrika uit en al vir die afgelope 22 jaar is sy besig om sout te wees en lig te wees in 'n donker wêreld. En daar is mense vir wie Jesus aan die kruis gesterf het, wat aan hierdie boodskap blootgestel word. En so is dit oor die wêreld vanaand. Maar ek het vanoggend vir u gesê, dit is waarom sendelinge gestuur moet word. Want oral waar sendelinge is, waar kinders van God is, waar die kerk geplant word, daar is sout en daar is lig. As ons hulle nie stuur nie, dan hou ons die sout vir onsself en dan moet ons oppas. En daarom het die sout in Suid-Afrika al baie laf geword. En die lig in Suid-Afrika het al baie verduister, omdat ons alles net vir onsself wil hou. Maar wanneer ons betrokke is met hierdie eenvoudige taak waartoe die Here ons geroep het, is ons met 'n groter werk besig en dit gaan alles daarom om God te verheerlik. Nou is die groot vraag, maar hoe? Iemand sal vir my vra, maar hoe kan ek in my klein wêreldjie my invloed laat geld? En dis die laaste punt waarby ons vanaand wil kom, is hoe is dit moontlik? Wat kan ek doen? Hoe kan ek 'n verskil maak? En die eerste wat belangrik is, my broer en suster,
Ons kan 'n invloed uitoefen deur ons woord en daad getuienis. En dit word deur hierdie gloeilamp met die sout so mooi uitgebeeld. Die sout is die daad getuienis. Met ander woorde, die dinge wat ek van binnenkant af, deur die karakter wat die Here Jesus in my inbou, wat van die binnenkant na buitenkant toe gaan, daardie kwaliteit van lewe waar ek met my lewe ander mense met sout kan besprinkel, waar my lewe deur die Heilige Gees mooi gemaak word en dit 'n impak het op ander mense met wie ek in aanraking kom. Dis ons daadgetuienis. Maar dan kry ons ook wat deur die gloeilamp voorgestel word, ons woordgetuienis. Met ander woorde, dat ek nou met my woorde kan getuig van die wonderlike werk wat die Here innerlik vir my gedoen het. Ek hoef nie na 'n Bybelskool toe te gaan nie. Ek hoef nie 'n teologiese graad of opleiding te ondergaan nie. Ek moet net vertel. Ek moet net kan getuig van die wonderlike werk van die Here in my lewe. Soos 1 Petrus 3 vers 15 sê en vers 16, maar heilig die Here in julle harte en wees altyd bereid om verantwoording te doen aan elkeen wat van julle rekenskap eis. Omtrent die hoop wat in julle is, met sagmoedigheid en vrees. Jy sien, hier is die woord en die daad getuienis, ons moet altyd gereed wees om rekenskap te gee van die hoop wat in ons is. Maar daarmee saam ook die daad getuienis, die kwaliteit van my innerlike lewe, en dit is sagmoedigheid en vrees, respek teenoor God. Hier kom die woord en die daad getuienis wonderlik by mekaar uit. Dan lees ons ook wat Petrus sê in 1 Petrus 2 vers 12 en hy sê, hou julle lewenswandel onder die heidene skoon, sodat as hulle van julle kwaad spreek, soos van kwaaddoeners, hulle op grond van die goeie werke wat hulle aanskou, God kan verheerlik in die dag van besoeking. Jy sien dat my woorde en my dade by mekaar moet uitkom. En dat wanneer mense buitenkant, die heidene, oor ons wil kwaad praat, dat die kwaliteit van ons lewe, gestiekrag met ons woorde, eintlik die teenoorgestelde effek het, dat hulle die goeie gesindheid, die mooi kwaliteit lewe wat ons lewe, ondersteun deur die woorde wat ons getuig, dat dit eintlik al hulle kwaad spreek, tot niet sal verklaar, en uiteindelik versla met oop monde sal sê, maar die Here het groot dinge gedoen. Kan jy onthou daar die heidense koning, toe hy in die leeukuil afkyk, en hy na Daniel kyk en hy sien hoe hy in daardie kuil, hoe die leeu se bekke gesluit is, dat 'n heidense koning sê, daar is geen God, soos die God van Daniel, wat kan red nie. Laat julle lewenswandel onder die heidene skoon wees, dat daar geen berisping of teespraak teen ons kan wees. Dis hoe jy en ek 'n formidabele invloed in hierdie wêreld kan uitoefen. Deur ons ambassadeurskap. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees in Jerusalem, sowel as Judea en Samaria en soos Jan Marie tot aan die uithoeke van die wêreld. Dis die groot taak waarin ons staan, maar ons kan dit in ons klein wêreldjie doen. Die tweede is, deur Jesus te modelleer.
om gelijkvormig te word aan die Here Jesus en word nie aan hierdie wêreld gelijkvormig nie, vers 2, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed. As jy sê dat jy Jesus volg, sê Johannes, moet jy ook wandel soos Jesus gewandel het. Ja, om Jesus te modelleer, my broer en sister, moet jou en my groot taak en 'n roeping elke dag wees. Om te wees soos Jesus. Dat hy in my lewe, en daarom moet ek my hele lewe, as my lichaam as 'n lewende, heilige en welgevallige offer aan God wys, sodat Jesus my lichaam as voertuig kan gebruik om deur hierdie wêreld te beweeg. En onthou, as jy in 'n situasie beland wat moeilik is, wat sou Jesus gedoen het? Hoe sou hy opgetree het? En modelleer jou lewe in die lig van die Seun van God. En daardeur, as Jesus verhoog word, lees ons in die Bybel, sal die wêreld na hom toe getrek word. Dis die effek van sout en lig. Dit bring 'n verskil. Dit maak 'n verskil. En om net Jesus te wees vir mense in hierdie wêreld. Ja, dieselfde Gees wat in Jesus Christus was, lees ons in Galasiërs 4, is ook in jou en in my. En hy wil jou en my toerus, om in dieselfde Gees waarin Jesus Christus op aarde geleef het, in daar die Gees en gesindheid te lewe. So dis 'n manier hoe ons invloed in hierdie wêreld kan uitoefen, deur Jesus te modelleer, om Jesus te wees in hierdie wêreld. Maar 'n derde wat ek wil noem, en hier gebruik ek 3 groot woorde, deur opregte belangstelling, deernis en betrokkenheid. En ek dink dit is ook in die geval van Jean Marie in Kambodja. Elke geroepe sendeling en vir ons vanaand elke kind van God, maak jou oë oop, stel belang in mense en wees opreg. Moenie skynheilig wees nie, maar gee om vir mense. Betoon deernis, 'n omgee. Kyk met sagte oë, praat met gesoute woorde en raak betrokke. Ons kan nie in isolasie lewe nie. Ons kan nie op 'n eiland lewe nie. Ek kan nie net vir myself sorg en sorg dat ek kop bo water hou nie. Om sout te wees, moet dit uit die potjie uitgestrooi word. Om lig te wees, moet die lig skyn, soos 'n stad op 'n berg, sodat almal dit kan sien. En hoe kan ek dit wees? Deur opreg, eerlik, skoon, in mense belang te stel. My broer en suster, daar's baie seer. Daar's baie bitterheid. Daar's baie mense wat nie meer kans sien vir die lewe nie. Versamel die inligting. Vra, reik uit, stel belang, en jy sal verbaas wees wat die reaksie sal wees. Hoeveel mense, hoe brutaal, hoe koud, hoe boosaardig, oënskynlik, want baie mense hou 'n front voor van bravade, maar diep binne skuile hart
wat bang is. Een hart wat bekommerd is. Maar rookskerms word opgehemel. En arrogantie probeer mense hulle eie swakheid, hulle vrees, hulle onsekerheid verbloem. Ons moet nie daardeur mislei word. Maar wanneer een mens opreg begin belangstel, en iemand achterkom, hoorie, maar hier die ou wil nie nies hê om te gaan skinder nie. Hy gee regtig vir my om. Hier die ou is nie net nieuwsgierig om sensasie te gaan maak, en dan begin mense hulle harte oopmaak. En dit is skrikwekkend. Die telefoonoproep wat ek in hierdie week gehad het, van een man, wat met die geweer in sy hand staan. Hy wil net een einde maak, hy sê, daar is geen sin meer om te lewe nie, die lewe het om heeltemal verwoes en vertrap. Een bodybuilder, een sterk man, een cage fighter, hy is moeg, hy is te bang om môre te gaan werk, want hy gaan omwip en hy gaan iemand aanrand. Hy kan nie meer sy emoties hanteer nie. Hy wil niks met God en met die kerk te doen nie, want te veel kerkmense het hom al teleurgestel. Dis eintlik 'n dooie punt. Maar dis die mense daar buite. Dis die nood. Daar's baie seer mense. En jy en ek, het sout, wat in daar die seer wonde ingevryf kan word, nie om hulle verder seer te maak, maar om daai verrotting wat reeds besig is om in te tree, te keer, om 'n sprankeltjie van hoop en lig weer net in mense se lewens in te dra. En so kan jy en ek sout wees, en lig vir die wêreld. Stel belang met deernis en moenie op sy staan en apaties wees en terughou nie, maar raak betrokke. Rol jou moue op, sit jou voorskoot aan en al moet jou hande vuil word, al kos dit jou iets, doen dit. Dis jou roeping, dis jou taak. Alles in hierdie wêreld wat sinvol is, skole, hospitale, universiteite, alle opvoedkundige dinge wat 'n verskil in die wêreld gemaak het, enige ordentlike mens met goeie maniere, is ietsie van die skoonheid van God, wat mense geroep het, om 'n verskil in hierdie wêreld te maak. Deur jou belangstelling, deur jou omgee, maar om ook betrokke te raak in die nood en die hartseer van mense, om te bemoedig, om 'n goeie woord te spreek, om 'n kompliment te gee, om waardering te toon. Dinge wat besig is in hierdie wêreld, wat besig is om te verrot, hierdie kwaliteite kan jy en ek, deur sout en lig te wees, 'n verskil in die wêreld te maak. En dan die eenvoudigste van alles, is om te bid. En jy sal op daardie prentjie die twee koppies met die koffie sien. En dit is waar jy mense moet beginne piek. Jy mense moet beginne kies. Want miskien is ons oorweldig, ons kan nie 'n verskil in die massas doen nie. Maar kies hulle dan. Maak het vir jou makliker. Gaan in gebed. En praat met die Here daaroor. Soos wat Jean Maria haar roeping in gebed met die Here moes uitmaak, so moet jy en ek ons sout en lig bediening in gebed met die Here uitmaak.
piek een ou daar by die werk. Moenie in die massas probeer 'n verskil maak. Moenie 'n gehoor by mekaar maak en hulle dan bestraf oor hulle gerook en gedrink en gevloek nie. Hulle gaan jou gelyk maak met die grond. Maar zoom in op een. Vra die Here, Here, gee my iemand in my werkskring, in my familiekring, daar waar ek beweeg, en begin vir daardie persoon te bid, en jou sout, en jou lig, in daardie lewe indra. En daarom wil ek u weer vanaand nooi, om hierdie vat 5 initiatief te neem daar by die deur. Ons hou dit al vir jare voor, maar dis om in gebed te gaan, en om mense te kies, mense van die Here af te bid, en soos wat die Here in hierdie 5 mense, wie ek geïdentificeer het, begin werk, dat ek weer 'n ander naam daar kan insit. Maar begin, en doen iets, moenie oorweldig wees, met hierdie groot en enorme taak nie, en sien hoe die Here, een verskil maak. Mag die Here vir jou en vir my help om deur hierdie 4 eenvoudige maniere sout te wees en lig vir die wêreld. Amen. Here, baie dankie vir hierdie dag. Dankie vir hierdie enorme roeping. Dankie vir haar wat haar lewe met ons kom deel het en waarmee sy besig is, maar dankie Here dat U elke een van ons vanaand roep, om in die wêreld waarin ons leef, sout te wees, en U lig uit te straal. Kom doen dit Here, in Jesus naam. Amen. Ons gaan geleentheid gee vir die kerkraad, om die offergawe op te neem, en dan nooi ons vir U na afloop, om in die saal 'n koppie koffie of tee te kom drink, en ook daar met Jean-Marie van nader by kennis te maak, en as daar vrae in u gemoed is, om dit ook met haar te deel. So, maak van die geleentheid gebruik, ons sal dit so waardeer as almal van julle kom, om saam met ons 'n koppie koffie te kom drink. Baie dankie.